dink mos nou hier. Ons mense is am anderste, weet jy? As mos nou weer end of year functions, birthday parties, ou year parties, new year parties. Nou krijg jy mos nou die organizers wat nou sê vir jou, Cookie, jy is genooi na die party toe. Dan gaat Cookie nou alleen. Ek kom by die party, dat se ding is, en ding is in sy baas en nug sy kind ook, en broer ding is, en sy mens ook, en wie sy die organizers geen ek fijn poepies van worry, omdat daar nou nie genoeg gekuite gewees het nie. En wie sy, as redelijk net onze mense wat so is, if you get the invite, that's December 2020, for somebody's party, if it says admit one, dan gaan jy alleen. Moet nie nou die hele pad wil saam neem en jou neighbor en jou neefse kind en whatever nou saam neem na die party toe. Die goed word gereel. Nie allemaal het nou hulle bonusse gekry weer die jaar nie. Ek het ook nou niks redig nog gekry van bonus en so die jaar nie. Ek wacht ook maar nog so, maar ek meen maar, kan ons mense just obey to the rules. As jy genooi is vir a party, dan gaat jy alleen. Moet nie aan jouself dingie, en mind you, ding is wat nog al men in oma sy, weet die wat sy antie sy kind gekom het die, dat soek nog a takeaway bordjoek, en wil nog die 1,5 drinks van die party af ook nog a dra. Nee man, hoek is ons mense dan so? Asseblief man, moet nie dat die mense nervous breakdown kry en dit oor a party, omdat daar nou nie genoeg is vir amal nie, dat my die kitchen staff ook nou niks kry nie, wat jy kon nou in jou hele familie. Onthou nou net vir my die, as jy genooi is, dan gaan jy alleen. And I thank you.